Die eksterne geheelskoolevaluering dek elke proces in die school. Die 9 bestuursareas en dan sit hulle ook die LTSM of die leerderhandboeken bij en ook personeelopleiding. En ons is regtig geseën geweest dat ons volpunte uiteindelik gekry het. En dit is 'n groep poging. So elke ou betrokke by die school het 'n baie belangrike aandeel gelewer. Ons beheerliggaam, ons leerders, die leerderleiers, elke personeel het. So dit hang af van elke persoon wat hier by die school betrokke is om uiteindelik by so 'n gradering uit te kom. Maar ek wil ook baie dankie sê aan die paneel wat die school besoek het. Hulle was regtig professioneel, behulpsaam. En hulle het regtig hierdie proses wat eintlik 'n baie moeilike proses is en 'n baie stresvolle proses is vir ons baie makliker gemaak. Aan elke personeel het en elke ouer, elke leerder wat betrokke was. Baie baie dankie en 'n spesiale dankie ook en waardering aan ons vorige hoof Dr. Tenison wat regtig die grondslag van die administrasie gelê het sodat ons net kon voortgaan en daarop voortbou en dit vir ons baie maklik gemaak het. Wees ingelig, lees die rekord.